Welkom by hierdie verkenning van student-gesentreerde opvoedkundige filosofieë en hoe dit toegepas kan word op onderrigpraktyk in plaaslik relevante scenario's. In vandag se komplekse opvoedkundige landskap is dit noodsaaklik dat onderrig beide globale bevoegdhede en plaaslike realiteite aanspreek. Kom ons ontdek hoe progressivisme, sosiale rekonstruksionisme en eksistensialisme kragtige, aanpasbare raamwerke bied om leer meer betekenisvol, responsief en transformerend te maak. Progressivisme se praktiese leerbenadering kan gelokaliseer word deur gemeenskapsgebaseerde projekte. In landelike landbougemeenskappe kan studente omgewingswetenskap bestudeer deur grondmonsters van familieplase te toets, resultate te ontleed en volhoubare praktyke voor te stel wat hul onmiddellike omgewing bevoordeel. Sosiale rekonstruksionisme word plaaslik relevant wanneer die kurrikulum gebiedspesifieke sosiale kwessies aanspreek. Vir stedelike klaskamers kan dit behels dat studente navorsing doen oor buurtvoedselwoestyne, plaaslike belanghebbendes ondervra en voorspraakveldtogte ontwerp om toegang tot voedsel te verbeter, wat akademiese vaardighede verbind met tasbare gemeenskapsverbetering. Eksistensialisme se klem op persoonlike betekenis vind plaaslike uitdrukking deur kultureel responsiewe pedagogie. Inheemse gemeenskappe kan tradisionele storievertelling in literatuurstudies inkorporeer wat studente toelaat om identiteit en waardes te verken deur beide voorvaderlike narratiewe en kontemporêre persoonlike refleksies. Ten slotte, student-gesentreerde filosofieë het 'n meer diepgaande impak wanneer hulle in plaaslike kontekste geïntegreer word. Deur opvoedkundige beginsels in lyn te bring met gemeenskapsbehoeftes en kulturele waardes, kan onderwysers leerervarings bied wat beide persoonlik betekenisvol is en die krag het om die samelewing te transformeer.